Daar's twee baie spesifieke eienskappe van God, wat ek dink ek en jy bietjie vergeet, of te min klem op lê, of dalk net by choice half ignoreer. En ek hoop jy wonder nou, wat is hierdie twee eienskappe, wat ek dink in vandag se tyd verskriklik belangrik is, en ek sê hierdie heel eerste vir myself, want hierdie is 'n uitdaging wat ek saam met jou moet aanpak, om by hierdie twee eienskappe van God uit te kom, ook in my lewe, en vir jou in jou lewe. Die eerste een, God rus. God rus. God het geskep, God het hard gewerk, en toe rus hy. En die tweede ding, God wandel. God hardloop nie. God is nie gejaag nie. Hy wil hê ek en jy moet saam met hom wandel. En ek dink hierdie twee goed is verskriklike belangrike konsepte. Hoekom? Dalk moet ek eerder sê belangrike eienskappe in plaas van konsepte. Ek en jy is nie God nie. God is God en God moet rus. Hoeveel te meer nie ek en jy nie. Ek en jy is wesentjies wat uit stof gemaak is. Ons is besonderse wesens, unieke wesens, verteenwoordigers van God, na die beeld van God gemaak, maar ons is nie God nie. Ons het ons beperkings, ons het ons tekortkominge, waar God geen beperkings het nie, geen tekortkominge het nie, en hy moet rus, hoeveel te meer moet ek en jy nie rus nie. En dan die wandelgedeelte, dink ek, is verskriklik belangrik, want ek dink ek en jy hardloop te veel en te vinnig, dat ons heeltemal onder God uithardloop. Ek dink, wanneer hy graag met ons wil gesels, terwyl hy wandel, en graag met jou en met my wil fellowship hê, gemeenskap hê, het ek en jy lankal by hom verby gehardloop, en ons is lankal ver weg van hom af. Dis nie God wat van my en van jou af beweeg nie, dis ons wat van hom af weg hardloop. En daarom dink ek is die boodskap van God rus en God wandel. Ons moet leer, en ek wil dit weer beklemtoon, ons moet leer om stadiger te leef. Ons moet die lewe meer geniet. Ons moet in die oomblik leef. Ons moet nie die hele tyd al in die volgende oomblik wees of die volgende 10 oomblikke wees nie. Ons moet in die oomblik wees, saam met God wandel. En soos God gerus het, moet ek en jy ook kan stil sit en kan rus. Dis 'n heerlike uitdaging vir jou en vir my. Onthou, God rus en God wandel. Kom ons doen dit saam met hom.